Stel jou 'n werkplek voor waar vertroue is die hoeksteen. Werkgewers het kernverpligtinge kragtens die gemeenereg, selfs sonder skriftelike kontrakte. Hierdie pligte vorm die basis van billike diensverhoudinge en verseker wedersydse respek en begrip. Ingevolge die gemeenereg is die werkgewer die volgende pligte teenoor die werknemer verskuldig: plig om vergoeding te betaal. Die werkgewer moet die werknemer die ooreengekome loon of salaris betaal vir werk wat gedoen is. Betaling moet betyds en volgens die ooreenkoms geskied. Plig om werk te verskaf in sekere beroepe, Prestasiegebaseerde poste soos akteurs of verkoopspersoneel, kan die werkgewer vereis word om die werknemer geleenthede te bied om te werk en inkomste te verdien. Plig om 'n veilige werksomgewing te verseker. Die werkgewer moet veilige werksomstandighede bied en redelike voorsorgmaatreëls tref om werknemers teen skade te beskerm. Plig om werknemers billik te behandel. Werkgewers mag nie optree op 'n manier wat die vertrouensverhouding skaad nie, soos om deel te neem aan diskriminerende, beledigende of oneerlike praktyke. Plig om die waardigheid en regte van werknemers te respekteer. Daar word van werkgewers verwag om werknemers se regte op waardigheid, privaatheid en gelykheid te handhaaf. Hierdie pligte is fundamenteel vir die handhawing van 'n wettige en volhoubare diensverhouding en word aangevul deur statutêre beskermingskragtens arbeidswetgewing. Ten slotte, ingevolge die gemeenereg moet werkgewers ooreengekome vergoeding betaal, 'n veilige en billike werksomgewing bied en werknemersregte respekteer. Hierdie pligte vorm die fondament van 'n regverdige diensverhouding. Dankie dat u by ons aangesluit het.